Sy stop ons al vir meer as 4 dekades in ons spore, reg voor die tydskrifrakke. Daardie blou-groen oë en lang blonde hare wat sedert haar kroning as mevrou wêreld in 1974 die koppe laat draai. En selfs op 67 bly die kamera oog steeds gefokus op Anneline Kriel. Vir hulle Januarie-Februarie 2023 uitgawe het Bruis tydskrif vir Anneline genader vir 'n 6-blad artikel wat sal fokus op hierdie fase van haar lewe, die natuurlike veroudering en hoe dit is om 'n vervulde lewe te lei. Trudy, enige tydskrif tot vandag toe sal wat wil gee om vir Anneline op die voorblad te hê. Hoe kom dit julle juist op haar besluit om die nuwe jaar mee af te skop? Anneline is so 'n ikoon. Sy is so gelief en mense bewonder haar nog steeds na al die jare. Sy is 'n voorbeeld vir ander mense oor hoe om natuurlik te verouder en 'n gelukkige vervulde lewe te hê. Dit straal uit haar uit, jy kan dit sien. Dit is so inspirerend en ons bewonder haar daarvoor en ja, dis papa's perfect ons tydskrif. Ek kan nie wag om te sien hoe die voorblad gaan lyk nie. Sy is 'n absolute ikoon, maar elke tydskrif se voorblad vertel 'n storie. Daar's 'n tema, dit moet iemand wat verby 'n rak loop se aandag onmiddellik trek. Wat is die idee agter vandag se fotosessie? Die idee is dit is ons somersuitgawe, so ons wil graag 'n somersgevoel skep, 'n nuwe vars gevoel. Maar ons fokus op hierdie fase in Anneline se lewe want dit is die fase waaraan ons lesers is. Aan ons lesers was saam met haar jonk en word saam met haar ouer. Ek ken al vir Anneline soveel jare. Ek weet presies watter is haar look. Ek moet kyk dat sy nie haar oë gestrein het nie. Ek moet kyk dat sy nie haar ken te veel gedraai het nie. Jy weet, ek is haar spieël en sy kan nie sien wat ek sien nie. So ek gee vir haar direction en as ek nou deur my proses gaan, dan gooi ek alles daai weg wat nie gewerk het nie. En as ek 5 shots kry uit 200, is ek happy. Ek het altyd probeer om iets te doen wat 'n bietjie meer fashion-oriented is as net 'n beauty shot of 'n beauty queen. Want ek dink daar's meer facette aan Anneline as net my juffrou wêreld. Die doel van die tydskrif wat in 2020 die lig gesien het, is om hoop oor te dra, mense op te hef, te inspireer en vreugde te gee. En al hierdie dinge is waarvoor mense Anneline tot vandag toe bewonder. Anneline, wat 'n ongelooflike voorreg om vandag so 'n bietjie saam met jou te kan kuier agter die skerms vir jou fotosessie op Bruis. Mag ek eers vra, kan jy nog onthou hoeveel voorblaai jy nou al gedoen het in jou lewe? Tel jy hulle? Nee, en ek kan glad nie onthou nie, maar dis baie en dit elkeen is so 'n fantastiese ondervinding want almal sit soveel effort in dit, jy weet. So dit's elkeen staan uit in my geheue. En sê my, in terme van die voorblad amper setup, in terme van alles wat gebeur, was dit baie anders. Die toerusting was seker baie anders, want dit was seker film gewees nog, nê? Nee, ja, in daai dae. Ja, wat ook baie spesiaal was. En ook, ek onthou, hulle het Polaroids gebruik om te sien of die foto reg lyk. Presies, en daai Polaroids kon jy mos nou van hulle huis toe vat en gaan wys wat jy gedoen het, nê? Nee. Dis reg. Jou voorblad vandag vir Bruis, die tydskrif self en jou onderhoud, is regtig daar om mense te inspireer, om te sê, weet, soos 'n mens ouer word, kan jy ook 'n baie vervulde lewe lei. Wat is jou denke en wenke daar rondom? 'N Mens is soveel meer gesetteld en soveel meer vol vertroue as wat jy was as jy jonger was. Jy weet, as jy jonger is, is alles 'n probleem. Jy's te groot, jy's te vet, jy's te lank, jy's te kort. En as 'n mens ouer is, dan maak dit nie saak nie. Kan ek ook net sê, jy is 'n inspirasie vir so baie mense, want jy lyk ongelooflik mooi. Jy lyk baie, baie goed. O, dankie. Ja. As nou van 'n jong man soos jou kom een. Ja, nou, ons gaan mekaar nou hier sit en komplimente gee die hele dag lang. Nee. Dis okay vir my. Ek verf vir Anneline omtrent amper 20 jaar. En ek dink die gevoel wat ek kry, elke slag as ek weet, ek doen of 'n voorblad met haar, of ek doen 'n shoot met haar, bly so lekker soos 20 jaar gelede. En ek dink eintlik raak sy elke jaar net vir my mooier. Al wat verander is basies die produkte waarmee ek verf, en dis nie oor haar vel nie, maar dis omdat tegnologie dit verander het. Anneline kan jy eintlik enige kleur op haar aantrek en sy lyk mooi daarin. Maar die klere van Hugo Fleur, 'n Kaapse ontwerper, is 'n pragtige somersreeks met 'n wye verskeidenheid van kleure
en onder meer 'n geel waarvan Anneline baie hou. As soos 'n mens ouer word, wil jy nie opgesmik en styf wees nie. So sy lyne is vloeiend, dis Italiaanse linne wat asemhaal, heerlik koel in die somer, vlei die vrou se figuur. As 'n mens kyk na tydskrifte en jy het nou al soveel ervaring met voorblaaie en onderhoude en stories, elke tydskrif het 'n tema of 'n konsep of 'n storie wat dit wil oordra, maar loop jy dalk nog vandag rond met 'n idee vir 'n voorblad wat jy nog altyd graag wou doen, wat jy nog nooit regtig die geleentheid gehad om te doen het nie? Ja, ek hou van 'n voorblad wat mens so uit die swembad uitkom, jy weet, en die water is oor jou gesig loop en dit is so natuurlik en dit lyk so vars. Dit sal ek graag wil doen. Het jy nog een gedoen nie? Nie waar uit die water uitkom nie. Maar kyk, fotosessies, voorblaaie, dit wat jy doen, dit is vir jou soos asemhaal, dit is tweede natuur. Wat is omtrent voor die kamera wees, wat regtig vir jou so lekker is? Om voor die kamera te wees is soort van soos actrice wees, jy weet, of jy neem 'n rol wat jy vertolk. Dit hang af natuurlik van die klere wat jy dra, die type grimering wat jy dra. Dis wat ek geniet, want ek geniet om filmwerk te doen en ek geniet om 'n actrice te wees. So dit is altyd vir my spesiaal. Absoluut. En jy? Al doen dit mense fotografiese werk, jy weet, is nog steeds. Ja. Jy beeld 'n ideaal uit, sal ek sê. Ja. Is daar iets wat vir jou as persoon uitdagend is? Miskien iets wat jy nie regtig baie van hou wanneer dit kom by fotosessies en gebeurtenisse soos die nie? Ek voel baie keer as hulle sê, jy weet, dis Anneline Kriel, dan voel ek, jy weet, ek moet oplewe na iets. So ek verkies dit as ek net 'n model is, jy weet, en net of net 'n aktrise is, maar as baie keer verwag 'n mens meer as dat hulle 'n naam bysit. Jy is seker die perfekte persoon om hierdie te vra, want ek het nou al so 'n bietjie modelwerk in my lewe gedoen, maar partykeer, weet, as die tydskrif nou uitkom, dan kyk jy na die foto's en dan sê jy, maar hoekom het jy daai foto gebruik? Ek is nie mal oor daai foto nie. Het dit al met jou gebeur waar 'n foto geneem is vir 'n voorblad gebruik is wat jy teruggekyk en sê, "Jesus, hoekom het hulle hierdie gebruik?" Absoluut, daar's baie keer wat ek dink ek is seker daar moes 'n beter foto gewees het. En ek weet daar was 'n beter foto. Maar jy weet, dit is die redakteur en die tydskrif se reg om te gebruik wat hulle dink is reg. So ek aanvaar dit. Ek kan sonder twyfel sê dat Anneline Kriel een van daardie skoonhede is wat vir meer as net haar voorkoms gevier word. En dis waarom sy steeds op ons tydskrifrakke pronk.